Laat ons bid. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir die geseënde Kersfees wat U vir ons gegee. Ons dankbaar daarvoor. Baie dankie vir die hande wat gewerk vir die program. Dankie gee hulle meer krag, wees hulle genade en met hulle families. En ons dank U almal wat U wonderlike werk wat U doen by hierdie gemeenskap vir die Kong en die Koe. Baie dankie vir die tyd. Ek vra die seëning vir U wat U vir ons geseën is. En ek glo dat U saam by ons sal wees vir die hele program. En ek glo U sal ons deurdra van die nuwe jaar soos wat U vir ons die jaar wat U uitgedra tot die Desember toe. Maar ek dank U genade en ek dank vir U seën wat U vir ons gegee, wat ons by die kruis gesterf het, wat ons verlos het vir ons sonde. Ek dank daarvoor. Ek bid alles van Jesus se naam. Amen. Hello Internet. I must tell you this is a special episode because we're talking about the person we know as Diaz Augusto. Now, just to take you a little bit back, I went to South Africa in May or perhaps earlier of this year of 2023, perhaps last year by the time you see this. And I was recording with 3-1, the Bushman Battalion members, and I went to a place called Platfontein, which is close to Kimberley in the Northern Cape. And there I found Willem Diaz, and he's now about 68 years old. I found him in really bad conditions. He had a little house, which we call in South Africa a wop house. It was so badly built, it's shameful. There were no running water, there were no electricity, there were nothing there really. And what makes it even worse is that in 1985, while serving the 3-1 Battalion, the Bushman Battalion, his armored vehicle was struck by an RPG-7 rocket. He lost his arm and his leg on the same side of his body. Now that is a major problem if you do that, because it makes it very hard for you to move. And besides that, he also had the problem that there were cataracts and things growing in his eyes. And so the man was sort of blind. He still is, he cannot really see, but that I think we can sort out. As you may imagine, this really touched my heart deeply. So much so that I made a recording of that and I walked away and I said to him, I said, Diaz, I don't make false promises. That was my last words to him, Diaz. I don't make false promises. And then I left and I had to stop next to a tree about 500 yards further to cry. Because I just couldn't believe that a nation would leave its veterans under such conditions. And it seems to me that there's no one cared. And then luckily I knew that with Legacy we can reach a lot of people. And we started broadcasting this and we asked for donations. And people were very generous and they gave us, for us in South Africa, a lot of money. For you who's overseas, nothing really. But it came down to about 100,000 rands, which is about just over $5,000. And then I involved several people to run this rescue mission for us under the command of SWATF, of 1 Reconnaissance Regiment. He got friends involved with him, Hans from 5 Reconnaissance, and also 1 Reconnaissance, Swareke. All sorts of veterans came to the party. I understand even a policeman or two with my own background, of course, is from the police. And so now we're here today to report back to you, to tell you what happened, what did they do and what do they still need to change this man's life completely around. So I'm going to hand you over to SWATF, who is the chairman, I would say, of a committee. I want to say to all of you also, Legacy does not receive the money. We do not take a commission. We have nothing to do with that aspect of this whatsoever. It goes to an independent auditor called Johan Botha, who is in Pretoria. And I can promise you, you will not play with a fool way Johan is with money.
So the money is accounted for. That is not the problem. In fact, Esme, over to you. Can you just give us a little bit of a background how you got involved and where we are right now and what do you need? Môre uit Pretoria uit. Dankie Koos vir hierdie inisiatief wat jy begin het. En ek wil net sê dat Diaz is die eerste projek wat ons, hierdie tipe projek wat ons begin het, met die doel om het baie verder uit te rol. Nou, met blessings van bo gaan ons volgende jaar toegang het tot baie groot kapitaal en dan die doel is om die Bushmans te bemagtig. Dat hulle eie ding kan doen, selfonderhoudend kan word. Koos, jy het my voorgestel aan Prof. Walter Wiets, wat onder andere organiese tuinbou 'n briljante konsep. Dit gaan mooi inslot by die Bushmans. Maar ek wil gaan net eers die span bekendstel. Die dokter is nie hier op nie. Is dokter Frans Kleinhans, hy sit in Japan, ek dink hy is besig met 'n uitreik, hy is betrokke by sendingwerk. Herman Lombard wat in Bloemfontein sit, Herman Swikart, hierdie keer het ek sy van reg, hy sit in Kimberley. Hans Lou, pastoor Ngonga, hy kon toe nou ook nie opkom nie, maar hy dan maar vir ons 'n gebed dat hy vir ons later gaan deurstuur, en dan Morney is 'n opsmediek. Hy is ook nie hier op nie, hy kom en gaan, hy is meer in die buiteland as wat hy hier is. Ek het 'n kleiner rol gespeel met die hele ding. Daar's twee manne wat baie, inteendeel die hele span, het almal op 'n manier betrokke geraak. En ek wil dalk begin, die belangrikste ding wat ek wil noem is, wat jy al reeds genoem het, Koos, is dat Johan Botha, van, ek dink hy is BR Rekenmeesters Montana Pretoria, het uitstekende werk vir ons gedoen. Wanneer ons die fakture vir hom deurstuur, dan betaal hy dit amper onmiddellik. Ek het 'n bietjie, was partykeer die culprit dat dit stadig deurgestuur het, en hy het ons nie 'n sent gevra om dit te doen, en nou hierdie gaan in sy trustrekening in, en dan moet hy nou deur alles soek, en dan kry hy bedrae wat inbetaal is, en nou die donasies gaan ook by hom in. Kom nie na enige van ons toe nie, so dit gaan direk na die rekenmeesters toe. Elke sent is gespandeer op die Diaz projek, en ons gaan bietjie later 'n video of twee wys hoe dit lyk, before and after. Daar's nog 'n paar goedjies wat ons moet doen. Ek dink ek gaan eers begin met die bedankings, en dan as ek iemand gemis het, dan vra ek die span om agterna net te noem. As ek iets gemis het, of as julle 'n spesifieke verskaffer of persoon bietjie meer wil krediet gee, by onmens laat waai. Ek gaan sommer op, ek het 'n lys hier opgetrek. Ek gaan gou deur dit gaan, ek dink met 'n bril gaan ek beter kan sien wat ek hier geskryf het. Eerste is nie noodwendig in volgorde van bydraes op betrokkenheid nie, dis letterlik net soos wat ek het gekry op die WhatsApp uit vanaf die span af. Piet Smit van Smitty Braaiers, hy's in Bloemfontein, hy het 'n stoofie geskenk wat meervoudig gaan wees. Dit gaan dien vir verhitting en gaan dien vir kos maak vir Diaz. Dan het ons vir Michelle Loubser van M&M tanker, sy het vir ons afslag gegee, of hulle het vir ons afslag gegee op die septiese tank. Kan nie nou of dit 1 of 2 is nie, hulle kan nou uitbrei daarop. Dan het ons Zelda Line Olivier vir die meubels vanaf Bloemfontein af. Dan het ons Jacques Duisel van Deco 2000 vir die verf. Ek dink hy het vir ons teen 'n beter prys gegee, of dalk self 'n donasie gemaak. Dan het ons Dion Du Plessis van Buildit Plus, wat ook vir ons ondersteun het in hierdie projek, en daar kan jy uitbrei, het sy afslag of het sy self 'n donasie. Dan het ons Peer Dreyer en Herman Swikart van NC Kitchens. Dan 'n spesiale woord aan Herman Swikart hy was die man wat die vervoer hanteer het. Ek dink sonder dit sou hierdie projek heeltemal tot stilstand gekom het. En vir hulle bydra, dan het ons vir Bone Geldinghuis wat vir ons die solarligte gaan skep, en nou daar is nie krag daar nie.
ons het nou al water wat ons daar het, en ons gaan die septiese tank koppel, maar daar is nie ligte nie, daar is nie krag nie. Dan het ons vir Johan Botha van BR Rekenmeesters, en dan natuurlik die man wat die projek bestuur het, Hans Lou. Hans het die dinge bymekaar gehou, hy was die man op site, en soos wat hy ook laas gesê het, jy kan nie 'n verwer alleen los nie, dan loop jy met die blik ver weg, of 'n man wat pleister. So hierdie mense het alles, het sy tyd, het sy geld, afstand, en ek dink ook, ek dink is ook Herman wat vir ons die meubels gebring het, van Platfontein, Kimberley toe. So as jy kyk wat die petrolpryse is hier by ons, dis uitgawes, en natuurlik ook tyd. Tyd is ook 'n uitgawe. Na hierdie, later gaan julle die link sien van hoe dit huis lyk, hoe dit gelyk het voor ons betrokke geraak het. Ek wil net bysê, voor ek dit vergeet, vroeg volgende jaar, en Hans kan ons daar meer inligting gee, gaan ons die projek doen om die cataracts te laat verwyder van Diaz se oë af, en dan kan hy self sy huis geniet, en self sy huis sien, en hy kan sy eie bankkaart hanteer, en ons gaan ook vir hom 'n selfoon gee, sodat hy met ons kan kommunikeer, en dan wil ons ook nog om die huis, en Hans gaan vir ons daar 'n bietjie meer detail gee. Ek gaan dit nie nou alles nou noem nie. Koos, dan dink ek, kan ons dalk, ek dink afskop met Hans. Goeiemôre manne, my naam is Hans Lou. I'm from Kimberley. When Koos had a conversation with me on legacy, when he seen me to make the program about myself, Koos asked me to get involved in this specific project in Kimberley. And after that, about a month after that legacy conversation about myself, I met Herman Swigger. Nou, ek wil net, die eindelike project manager in die project was eindelijk Herman geweest, Swigger, nie ek. By the grace of God, het vir Herman ontmoet. Het moet seker so gewees het dat hy oor my pad moet kom. Van Herman het my baie gehelp met die project in terme van vervoer, waarvoor die ou nie 'n sent gevra het nie. Ons het baie van die materiaal op die ou se rekening gekoop by Vermelens, met sy toestemming, en hy het dit gevervoer soontoe na Diaz se huis toe, sonder enige sent. Inteendeel, daar is nog 'n klein invoice van die ou uitstaande versand, wat gebetaal word. Die projek self was nie 'n maklike projek. Ek het op 'n stadium, was ek so swartgallig geweest, dat ek so vir Diaz gesê het, man, ek sla die huis plat, en dan beter ek bou die huis in die grond het. Breek en bou is baie duur, breek en bou. Ek wil dit ook byvoeg, die boumateriaal in Kimberley is verskriklik duur. As jy Platfontein toe ry, dan kry jy dieselfde materiaal goedkoper, maar dan moet jy nou jou vervoerkoste inreken. Die huis op hierdie stadium, ek myself gaan in 'n huis gaan bly. Op 'n stadium was Herman op vakansie geweest. Ek moes op 'n stadium myself besluit, maar toe besluit ek pleis die huis binne en buite. Is baie mooi. Die huis lyk baie mooi nou. Daar's ceiling in die huis, ek is nog nie klaar nie, daar's ceiling in die huis. Hy is geverf buitekant, die badkamer is aangebou. Ek wil ook Pieter Brits se naam noem as 'n ou wat teels geskenk het. Alhoewel dit verskillende kleur teels is, ek het besluit ek gaan die badkamer maar hy teels uitteel teen die mure langs. Hy het dit self so gevat, Pieter Brits, as 'n ex-korrektiewe ou. En dan wil ek ook die mense wat die harde arbeid gedoen het, byvoorbeeld Woesie, is in die bedryf, hy het die pleisterwerk gedoen, ek ken vir Woesie al jare, hy het die pleisterwerk gedoen, hy het die verfwerk gedoen, hy het die bouwerk gedoen, hy het die deure ingesit, die deure uitgehaal, die 2 voor en agterse deure uitgehaal, nuwe deure ingesit. Dan vir Corneels, hy is van Kimberley, hy is 'n carpenter. Corneels het die ceiling gedoen, Corneels het die dak afgehaal, 'n nuwe dak opgesit. En die klein badkamer se dakkie ook opgesit. Hy moet nog net die binnedeure hang,
Dit gaan ons binnekort doen. Ek was nou net met Diaz geweest. Diaz het al ingetrek in die huis. En ek en Diaz het ooreengekom. Volgende jaar is die Here ons almal spaar. Nadat sy oë geopereer word, dis die 15de Maart volgende jaar, het hy afspraak in Platfontein, die oogspesialis om die cataracts te verwyder. Daai selfde naweek gaan ons die moeder van alle parties daar by La Casa Mea Diaz hou. En ek wil die storie opblaas. Baie van ons gaan in ons veteranen draag aanwees. Ek het met Herman Swigert gepraat. Ek wil die storie opblaas, laat mense kan sien. En baie mense daar laag gekom, wat daar rondom Diaz bly, het gesê, hulle soek almal, hulle huis moet so lyk. En ek praat oor die ander dag met pastoor, daar is 1500 RDP huise gebou daar. Ek sê vir pastoor, niemand van Kimberley gaan in hy huise bly, 'n substandard koos, jy gaan dit nie glo nie, 'n substandard huise. Daar is nog so 'n paar goedjies wat ek wil doen binnekant om die projek af te handel. Dan is daar addisionele goed wat ons wil doen, byvoorbeeld buitekant rondom die huis wil ek 'n meter 'n konkrete apron gooi om die erosie te stop. Anders een van die dae dan staan die huis nie meer op die fondasie nie, soos die wind die fondasie uitwaai. Dis 'n raf fondasie. Dis wat ons nog wil doen. Die septiese tank, ek en Herman Swigert, ons gaan Vrydag gaan ons son toe gaan met 'n masjien om die gat te grou en dan sit ons die septiese tank in. Ons moet net kyk waar moet ons Gabion klippe kry. 'n spesiale klip, Gabion klip. Ons gaan dit kry, dit moet ons insit. En dan koppel ons die badkamer op en ons koppel hom in die septiese tank. Ek en Diaz het ooreenkoms. Hy gaan nooit weer toelaat dat dan sy huis vuur gemaak word. Want die huis was pikswart. Van hulle het in die huis vuur gemaak. Ek meen is obvious. Ons gaan vir hom met die plate wat ons afgehaal het by die dak, gaan ons vir hom 'n baie mooi skerm buitekant bou. Daar is nog klip oorgebly, daar het nog sand oorgebly. Ons kort net sement, ons gaan 'n slep gooi en ons gaan vir hom 'n mooi skerm bou waar sy vrou kan kook. Ek het vir hom gesê hy gaan kook op die stoofie ook. Nou, ons het die meubels teruggevat eers, dan op pastoor en Koma se kerk toe. Ons wil baie graag volgende jaar as hy sien, hy moet hy meubels sien in die toestand soos hulle nou is. En die stoofie, baie maklik om my stoof in te sit. En die huis self, die middelmuur, ek het met my vinger gedruk tot die amper oomgeval. Ek kan nie glo dat mens so substandard muur gebou het. Maar hy is nou stewig, ons het hom afgekap, en ons het hom weer opgebou, stewig. Ek moet nog die ceiling verf, ek het verf gekry nou in die week, by iemand, toe vraag die persoon die ceiling verf, en interior polyfiller, en dan kon ek nog so 2 konies in die badkamer, dan is die ceiling klaar, dan verf ek die ceiling. Soos SW al geweest gesê het, ou met die naam nou Bone, 'n goeie vriend van Herman Swigert. Hy het die eerste keer toe die ou nou daar gaan kom, toe ek met hom praat oor die ligte, toe sê hy, en hy gaan nou die solar panel liggies koop, waarvoor ek baie dankbaar is, want daar is die ligte nie. So, ons is so te sê klaar, maar wanneer ons nou nabetraging doen, lesse geleer, en wat kan ons in die toekoms doen, ek dink dan kan ons, we maak nou nie saak of ons 100 verdieping gebou gaan bou in die toekoms nie, die beginsel op die projek, verskillende projects gaan dieselfde bly. So in die nabetraging kan ons nou lesse wat ons geleer het, wat gaan ons in die toekoms doen, kan ons in die nabetraging uitbring. Ek dink SW kan 'n goeie nabetraging skrywe met insette van ons almal. En dan wil ek net, Herman Swigert is eintlik 'n ou spesmagte ook. Hy was in die 1987, was hy by Ondangwa gewees by Fort Ref, waar ek gewees het, 5-1 Commando. En hy 2 jaar op by spesmagte, wat ons genoem het, speskop gewerk in Pretoria. So hy is baie algemeen bekend onder baie operators. So ek wil net hy puntjie regstel. En dan, ek is absoluut Herman Lombard het nou die dag toe hy die meubels bring, die eerste keer wat ek die ou ontmoet, en hy het 'n video gemaak, en Koos, jy weet self hoe die huis gelyk, jy sal verbaas wees as jy nou die huis sien. Ek dink jy gaan vra, is dit nie miskien 'n verkeerde foto wat is op die groep gaan plaas van die nuwe huis nie? Maar die huis is absoluut mooi, en ons is amper klaar, en ek moet vir jou sê, baie dankie. Ja, dit was nie 'n maklike projekkie, en aggeneem, jy weet, ons almal werk, Herman byvoorbeeld, sy eie besigheid kon vertrou. Die gehalte werk wat hulle lewer, so, ons is amper klaar. So, baie dankie Koos, baie dankie.
Okay, dankie Hans. Ek moet vir jou sê, ek het amper in trane uitgebarst toe ek daai video van jou gesien het, jy en Herman Bloemfontein. Eers hulle het daai huis gemaak soos 'n regtig 'n mooi plek. Ek moet julle gelukwens. Is weer terug na jou toe. Ja, ek het hulle nog nie persoonlik ontmoet nie en as ons daai groot partytjie volgende jaar Maart gaan ek definitief daar wees. En ons sal sorg dat ja, dit gaan wees ten daai tyd gaan Diaz kan sien. Nou ons het er nogal gesit en dink en Morney het 'n voorstel gemaak, kom ons koop vir hom 'n fiets. En anyway, die dokter gaan betrokke wees dat ons sy kunsledematig kan vervang. Maar of 'n ou dit kan maak dat 'n ou fiets kan ry, weet ek nie. So, maar dit gaan ideaal wees as hy op 'n bergfiets kan klim en hy kan ry waar hy wil wees, dan ek dink veral vir 'n Bushman wat hou van vryheid. En ek dink vir hom moet dit ongelooflik wees, veral vir 'n Bushman wat leef na in die natuur en die natuur hoor en sien en ruik om nie te kan dit beleef nie. So dit gaan 'n ongelooflike oomblik wees as hy terugkom by sy huis en hy kan sien. Dan die twee Hermans, dink ek, hulle kan hulle self voorstel. Ek het nou 'n bietjie oor hulle gepraat, maar ek ken hulle nog nie persoonlik nie, behalwe nog net op die WhatsApp groep gesels en so aan. Môre manne, lekker om julle weer te sien. SW, jy het nagelaat, ek en jy het pizza geëet in Pretoria, ek het julle al ontmoet. Ja, ek was van 86, 87, 88, 89 was ek afgevaardig by spesmagte as 'n seiner. So ja, ek is nie 'n operator nie. Maar ja, ek was afgevaardig by spesmagte vir daai tydperk vir my militêre loopbaan, om dit so te stel. Ek het die besigheid in Kimberley na my weermag, my besigheid begin in Kimberley en toe ook later jare uitgebrei Botswana toe. En toe is my vernoot in Kimberley oorlede en nou is ek weer terug vir my sondes terug in Kimberley. Ja, ek moet sê dit was eintlik baie lekker projekkie. Dit gaan my dis 'n riem in my hart om te kan mense te kan help. Ja, en soos Hans ook sê, die mense daarso is maar in poverty. Dis nie lekker. En toe 'n persoon vir my gesê, ja, maar na soveel jaar, hoekom kan hulle nog nie vir hulle self? Ek sê, hierdie is Bushmans. Hulle jag. Hulle het nie skool gegaan vir dit matter nie. En hulle kan jag en oorlog maak. Dis wat hulle kan doen. En ja, so dit is ons plig om te help waar ons kan en hoe ons kan. Ek is ook betrokke. Ek is by die MOTS, die Memorial Order of Tin Hat, die oud soldate organisasie. Wat ons ook baie uitreikwerk van daarop ook doen vir minderbevoorregtes. En ons het natuurlik by die MOTS Club het ons 12 woonstelle wat ons ook aan minderbevoorregte soldate ook dan nou al kry dit as SASSA betaal hy net 30%. So hy betaal R300 'n maand vir sy behuisingkie. En as jy dan nou mooi gekyk het op ou Hans se kraag, so jy sien, hy's nou so 2 weke terug, is hy ook, het ek hom daar by my bomgat, my shell al ook ingehuldig, so hy's nou ook 'n moth, so, en hy geniet dit nogal, die meetings en die by mekaar kom, en so het hulle 'n hele paar nuwe man ontmoet. En inteendeel, Koos, dankie aan jou, vir al jou moeite, en SW, dis hoe ek met Hans weer by mekaar gekom het, want toe vind ek uit, hy is in Kimberley, deur Legacy Conversations. So, ja, dit is maar ek, dis omtrent al van my. Maar ja, dit was lekker om te kan help en by te dra. En Herman Lombard, as ek nou, ons het hom, nou die dag was hy hier gewees, en ek het hom 'n paar keer in Bloemfontein wat hy goed gaan oplaai het, want ek gaan doen besigheid, kry materiale daarso. En ja, so nou, ja, soos ek sê, Vrydag behoort ons dan nou, daar's een van ons ander MOTS lede, wat nou vir ons 'n back actortjie gaan gee, en dan gaan ons gou daai gat grou.
Want dis maar droog daar so in die grond is hard. Maar baie dankie aan julle almal en alles wat moois vir die nuwe jaar. Baie Koos, wat 'n groot voorreg om deel te wees van 'n span soos die. En dis regtig 'n groot plesier om te kan sê. Ek weet die moeilikheid van hierdie taak is wees in Pretoria, ek in Bloem, Herman en Hans is in Kimberley, wat nou daar, lyk dit my spontaan, toe hy die projek besoek het hy spontaan ingespring en sê ek's deel. Maar weet jy wat verstommend is die feit dat met wie jy praat. Ek het nou op Piet Smitty toe gegaan van Smitty Braaiers, hy is 'n legende en 'n ou veteran, ou standemagman. En Smitty het net gesê, dis reg, ek skenk 'n stoofie en hy het die stoofie ontwerp en gemaak en ingegee en ek dink ou Hans se drome gaan bewaar word dat daar nie weer vuur gemaak word rook nie, want die ding het te skoorsteen. En Herman het gesê hy gaan hy stoofie dalk omskep omdat hy warm water kan kook uit hom uit. En so die innovasie stop net eenvoudig nie en die manne se harte is reg. Maar wat verstommend is die feit dat daar soveel ouens is wat uit verskillende oorde uitkom wat se menswees en se hart reg is. Wat net eenvoudig sê, weet jy wat, ek is deel. Frans, Kleinhans en die hele Kimberley, almal het net gesê ons is een met die projek. En wat ek was nouydig deur, ons het gaan ry, ons het die meubels gaan aflaai wat ons gekry het, wat geskenk is en dies meer. En ons het daar vir die kerk ook tafels en stoele geskenk en 'n boekrak dat hulle vir die kindertjies kan boeke maak, by mekaar sit en 'n biblioteekie maak en dies meer. Maar ek wil beamoen wat Herman nou gesê het. Weet jy, daai mense, hulle ken die veld, die bos en oorlog. En hulle is daar gelos en laat staan. En wat 'n sonde. En ek dink ons as gemeenskap moet begin betrokke raak. En ons ou veterane moet dankbaar wees dat daar manne soos daai in ons lewe was. En ek het nou reg Hans ontmoet en weet jy, dit is so lekker om 'n ou eyster te vat om 'n druk te gee. En dieselfde met oom Diaz om te vat en ek staan langs hom toe ons 'n foto neem en hy vat my so om sy lyf met sy regterarm en hy sê vir my so op sy manier sê hy vir my jy's nog 'n mannetjie. So asof hy vir my sê nee, maar ek het nog spiere op sommige plekke. So nee man, dis 'n groot voorreg. Dit is lekker om deel te wees van hierdie span mense en ek kan nie wag om almal in dieselfde vertrek te sien. En hy vertrek met Diaz se huis soos dit plaas. En dis daai Koos, baie dankie vir die voorreg om deel te kan wees. Ja, dankie Herman, ek moet vir julle ouens 'n geheim vertel. Herman het ek sê hiervan geweet voor enige een van julle ander. Want ek het by hom aangekom by sy huis en toe, ek sal nooit vergeet, ek sit daar en ek sê van Herman, ek wil vir jou iets wys. En ek speel daai eerste video wat ek geneem het van oom Diaz. Herman, hy sit en kyk het so en hy's nie met baie emosie toe nie. Hy sit en kyk so en ek sê begin so fronskroop op sy gesig. En die volgende begin hy bel. En die eerste een wat hy gebel het was die dokter. En toe het hy ander ouens gebel, en ek sit daar en ek sê vir myself, ek prys die naam o Heer, want ek weet, ek kry rillings terwyl ek dit en vertel, ek het geweet hierdie projek gaan afskop. En toe kom die ander ouens, en toe sê ek vir SW, kry vir Hans, en nou begin alles by mekaar kom, en ek moet vir julle sê, die volgende huis wat ons moet bou, en stelliglik vir ou Hans, ons kan hom sommer die burgemeester maak daar in daai gebied, want sy nou 'n man van aansien is daai kant. Maar is weer, kort julle nog hulp, en ek wil net vir julle ouens sê, as julle ouens bydra hierso, en julle betaal na Johan Botha rekenmeesters, mense asseblief skryf neer vir wie julle betaal, is dit vir Diaz, of is dit vir pastoor in Gonga se kerk, of waarvoor het julle hierdie donasie gemaak, want Johan Botha raak redelik opgewerk, as hy nie weet waarom die geld heen te allokeer nie, en ons sê sommer allokeer na Diaz en kry klaar. Maar in alle erns mense asseblief, as julle ek weet SW gaan vir ons bevestig, ons kort nog 'n paar rand, net om seker te maak alles is reg soos ons moet wees met ons eerste projek met die spoghuis, en asseblief maak seker julle skryf in hakies Diaz, anders gaan Johan Botha regtig hy sukkel, en onthou dis trustgeld mense. Jy kan nie met daai goed speel nie, jy sê jou gat sien, dit is lewens, hierdie is gevaarlik, dis baie gevaarlik trustgeld. SW hoor na jou toe man. Okay, ja, dankie Koos. Ek wil net gou so een stapie terug gaan. Ja, ekskuus Herman.
hy het my gestiek vir 'n lekker pizza daar by Tomorrow's, daar soos kyns oorkant ons kerk ewige lig. En hy het dus sommer 'n dubbel pizza bestel, sodat my kids ook aan die aand kan iets eet. Maar ja, sorry Herman. Maar ja, ons kort nog fondse en soos wat Koos gesê het, want dan bel Johan, maar hy sê hy het nou 'n bedrag van 5,000 ingekom en hy het selfs een keer 'n bedrag verkeerd geallokeer. Hy het dit geallokeer na die Diaz fonds toe en toe was dit nie vir Diaz nie. So ja, dan wil ek ook baie sê vir die manne wat bygedra het en ek weet nie of dit nou eties of dat mens later dalk 'n lysie bymekaar kry en as elke ou sê dis reg, dan kan ons by name sê wie bygedra en dit gaan nie oor die bedrag nie. Dis daar oud R100 bygedra het, dit kom uit hulle harte uit. Ons kort 'n paar rand, ek dink onder andere ons wil die organiese tuinbou begin en Diaz gaan 'n voorbeeld wees vir die res van die ouens. Hoe kan jy uit harde, droë grond 'n tuin maak wat ongelooflik is en dis gebaseer op Prof Wiet se video van klipharde grond wat hy sê wat hy die grootste, hy het 'n Chinese kool en ek dink dit was in die Noord-Kaap, het hy in sy boet 'n organiese tuin gekweek en hy kon vir 80 mense op daai een kool, dit is ironiese klein gemeente, kon hy kos gee. Nou Diaz gaan daar die hart wees en van daar af kan hy die ander ouens begin leer hoe om dit te doen. Ja, so ons kort nog fondse en as ons op 'n stadium genoeg fondse, dan rol ons sommer oor na Diaz se buurman toe of pastoor Ngonga se kerkie toe. Maar ja, weer eens baie dankie vir elke ou wat 'n bydrae gemaak het. Professor Wife, ek dink hy was in die Karoo, maar hy was in die Karoo actually gewees, maar daar is geen verskil tussen die Karoo en die Kalahari nie, ek bedoel dieselfde bloody plek. Julle het ook water, ja nie. So ek vermoed iets groot gaan gebeur die mense, ek vermoed dat daar gaan hele omdraai word en die ouens gaan in staat wees om hulle groente te kweek en vrugte en goed, daai goed kan jy eet en wat jy nie eet nie kan jy verkoop. En so ons gaan groot verskille daar maak. So baie dankie aan almal van julle se bydraes hier. Wat ek nou gaan doen is ek gaan nou die video's vir julle wys hoe die plek gelyk het voor die tyd en ek gaan julle die video's wys hoe die plek nou lyk en dan in Maart maand gaan 'n groot makketie daar gebeur wanneer die plek nou klaar is en oom Diaz kan actually sien en hy kan met ons praat en ja, ons gaan 'n groot ding daar begin. So 1000 dankies aan almal van julle en soos ons sê hier so op Legacy altyd, mag die Here julle seën tot ons weer ontmoet. Okay, I'm giving you a voice over here. This is how you approach actually where Diaz lives. Now it's interesting to me, if you look left and right of this road, you will see that things actually do grow there. It just needs water, which as Eswe was talking about, Professor Wife, who's got this technique where they really do a lot of easy farming, if I can put it like that. So you keep on driving. The other reason why this is a bit long perhaps and somebody might get bored, but I want to show you how far this place is actually away from Kimberley. It's at least 12, 13 kilos outside Kimberley. As you drive there in the direction of Luatla, you go out that way. That's where you'll find it on the left side. And here you start entering the little village of Platfontein. There's not much happening there. You can see there's none of the basic services you would expect and probably pay for. You can see it's run down. Most of this area, almost 1,500 of these houses are the former Bushman soldiers of a Bushman Battalion, 3-1 Battalion, 201 as they used to be known. And as you would also know, they came south from Angola with Linford Delwell, or Delwell Linford. I always get confused with the colonel's names, but he brought them down south. There's 2 tribes of them, but we discussed that in other videos, which you can just have a look at. And then you keep on driving. There's nothing really there. There's one shop when I was last there.
Some people say that one of the ways we can perhaps improve here is to see if we can make like a cultural village or something, but that will depend on funding. No funding is secure until it is inside your bank account. And obviously, if we have to continue with try to help the area, then we'll have to do it a legal route. We will have to get, the non-profit companies and things like that set up. For Wim Diaz, it's not that important right now. The money goes in at Johan Botha, and then it comes out again. The guys are paid directly. No one here has taken any commission. No one has been paid for fuel. I believe Hans, to get here, he doesn't have a vehicle. He walks 13 kilos and then he walks 13 kilos back. And if he doesn't walk, he gets perhaps a lift with somebody, or he takes a taxi, but they're not all that reliable. It really is a problem. But once again, look at this place. If you can look past this, I'm quite sure it will be possible to plant things here, and it will grow. I think that the earth will provide, and that's one of the exciting things here, because it goes back to the idea that you actually teach people how to fish instead of just giving fish. You all know about that story, and that's how you can feed a nation. You can ask me, who's a vegan, you can feed a lot of people on one pumpkin or something. Anyway, it must have rained, so we're turning off here to Wim Diaz. And the idea would also be, there's a bunch of chickens running around. But I never felt unsafe here. I always want to say to you people that when I came here, and I came with a pastor in Gonga and other people, I really never felt that I'll ever be under attack or anything. You can still feel the presence of the soldiers there. You can recognize them. In fact, you can recognize a soldier like this everywhere. Now, there to the right, you see something blue sticking out. That is Wim Diaz's house. There's an outhouse, which will probably not be used anymore because he's got one inside. That's what the place is looking like. Just look at it. It has completely changed. And there, Hans will show you just now, we want to put a strip of cement right around it, so that when the rain comes, and you know it can really rain in the Northern Cape, that it doesn't flood under the building and collapses it. And there you see the typical house, what the rest of them are looking like, and they really made a major difference. Okay, goeiemôre. Ek is nou hier by die site. Daar is die nuwe deur ingebou. Ons het die badkamertjie ingebou. Ons is amper klaar. Die dak is al op. Die manne is besig. Soos jy self kan sien, ons is besig. Ek gaan hier om die huis gaan ek hier die ou deur wys, wat is nog een deur wat ons gaan uitdaal hierso. Daar is die bouwer. Hier lê die lintel. En lintels in sit, daar was die lintels bo aan die deure nie. Ek gaan vir u wys. Daar jy kan sien, as jy 'n lintel bo aan die deure. Net besig om skoon te maak. As hy Koos, dis lekker SW, Herman en die ander lede van die span. Dis nou Herman Lombard van Platfontein wat hier is, en ek het nou hier my ou maat Hans Lou. Koos, jy beskou Hans as 'n dierbare vriend, en nou Hans het vir ons bygestaan hier om hierdie aksie moontlik te maak waar ons die Diaz projek het. Nou ons noem hierdie projek die Baken van Hoop projek, en as ek dit nie mis het nie, is dit ook Hans wat die naam uitgedink het. En Hans, jy moet nou vir ons net sê, jy het so 'n ruimte wat jy opgesê het vir ons, wat altyd vir my te oulik is as jy dit onthou. Maar hierso kom ek stel vir Hans bekend. Hans, verduidelik gou vir ons, hierdie huis van Diaz, was ek hierby gewees aanvanklik toe ek
betrokke geraak het by die projek. En weet jy, hierdie huis was in haglike toestand en die mure was alles pikswart gebrand. Hier in hierdie vertrek was daar glad nie meubels of niks nie. En dit was regtig maar skamel geweest. Maar jy het ook vir my gesê, jy het so teen hierdie mure gedruk en dan lyk dit of hulle so wankel. Maar vertel gou vir ons, wat het julle alles gedoen? En wat was jou betrokkenheid? En dan wil ek baie graag weet, jy weet, ons geldjies is nou op vir hierdie projek. Ons moet nou vir die mense vra om hulle harte oop te gaan en vir ons weer mildelik, as hulle kan bydra, laat ons hierdie projek kan klaarmaak en dan kan ons hopelik miskien op die Platfontein kerk fokus en die woord uitdra en dies meer. Maar verduidelik gou vir ons, wat was jou ervaring hier gewees? En jy kan vrylik praat. Vertel net vir ons alles. Ja, baie dankie Herman. Manne, welkom by La Casa Diaz. Diaz Casa, sy huis. Ja, ek myself as ek hier staan, gaan baie graag in hierdie huis welkom bly. Ek het die huis vir myself en my eie nie. Die huis soos Koos sê, nou terecht gesê, was in 'n haglike toestand. Ons gaan van die huis hier langs en gaan ons afneem om die verskil te wys. Het al baie mense kom staan hier van Platfontein en sê, hulle soek hulle huis so. Daar was hiccups geweest, omdat ons allemaal, ek en Herman Schwiegert, wat betrokken is, samengewerkt het tot nou toe, met die project. Herman het sy eie onderneming. En ons praat van tyd, ons het maar tyd opgeveil, ek het myself het 'n werkie, waar ek maar tyd gesteel het by die werk om hier betrokken te raak. Van jy kan nie mense, bouwers, of carpenters of painters los en loop, jy moet fisies polisman speel by hulle, maar ek moet dankbaar sê vir die manne wat my gehelp het, wat die fysische harde werk gedoen het. Hulle is nou ongelukkig van hulle is nou Mozambique toe met vakansie, die manne wat die verwerk gedoen het en die pleisterwerk. Die carpenter, soos julle self sien, die ceiling, die was niks ceiling, ons is amper klaar met die ceiling, ons wil die ceiling paint. Ek het al reeds paint gekry by iemand, maar ons kort nog ceiling paint. En dan kom ons onder by die vloer, ons kort teels, is omtrent die hele square meter, is omtrent so 36 squares. Die badkamer, soos ons gaan na die badkamer toe gaan, wat is aangebouw het. Ons gaan deure hier insit, hierso gaan ons deure wat net oop swaai insit, die deure is hier, die kampioner gaan het insit. Kom ons gaan hier na die badkamer toe. Ons is amper klaar in die badkamer. As jy self sien, die badkamer, hier gaan 'n toilet inkom, hier gaan 'n stort inkom en 'n handewasbak. Ek het al reeds steels geskoor vir die badkamer. Ons gaan maar so chop and change met die klere, maar solank dit net teels is, wat ons gaan insit. Nou Hans, hierdie vertrek wat jy nou vir my gewys het, dit was nie hier van tevore nie, hy is nou aangebou nie. Hy is aangebou, die badkamer is aangebou, daar was nie 'n badkamer nie. Daar was nie badkamer nie, een van die reise dinge het 'n badkamer binne die huis. Nou Hans, kom stap uit hierdie voordeur, weet ek het jy vervang, hierdie dak was haaglik, het jy gelek, die reën het hier ingekom as het gereën het, maar nou gaan ons in die lig in gaan, so die kamera gaan nou 'n bietjie skok, maar ek gaan hier so staan, en dan vir die bydraers wys, wat het nou met hierdie huis nou al gebeur, en hoe lyk hy so ver? Ons het die huis binne en buite gepleister, daar is nie huise hierso wat gepleister is binne en buite nie, ons het hulle gepleister, die huis gepleister, soos jy self kan sien. Ons het die deure uitgehaal, ons nuwe deure ingesit. Dus ons kan hier omgaan. Dit is een nieuwe badkamertje wat is ingebouwd hier. Ons het een septische tank wat ons gaan inzetten hier zo. En dan is die plumbing gedeelte gaan uit die weg uitkomen. Dus die septische tank opgekoppeld. Alright, so hier gaan nou 'n septiese tank kom, en gaan jy nou hierdie toilet wat die badkamer wat hier is, aan die septiese tank koppel. En dan daai een ook. En dan die oorvloei van die septiese tank gaan ons hier na 'n groentetuintjie toe laat loop, om vir hulle groente te maak en dis meer, né? Die man het 'n verskriklike groot jaar die hy kan selfs selfversorging wees in terme van vrugte en groente heel jaar. Ja. En ons het die ekskuus, julle die water aangelê, Herman dink ek het die water aangelê en dis meer. So hier gaan begin gelewe kan word nou vir die van julle wat hier kyk. Hierdie huis is nou op die huis self wil ek so 'n meter reg rondom die huis wil ek gooi.
Laat die nie so verder uitkalwe nie. O ja, ek sien daar onder kalve uit. Ja, kalwe. So wat jy sê is jy wil nou letterlik hier 'n loopvlak reg rondom ons sit. Ja, En dan daar waar ons nou uitgekom het by die voordeur wil ons baie graag dan nou 'n stoepie bou. Dis korrek, ja. En met 'n afdak wat dan reg rondom voor aan die voorkant van die huis om en agterkant kan kom en dan is dit belangrik dat ons daai vir die van julle weet nie, ons het daar by Smithies Braaiers in Bloemfontein het vir ons 'n pragtige stoofie geskenk wat ons hier gaan inbou en in gaan kom en dan gaan ons nou so omstap. Hans, ek gaan net saam met jou daai kant toe stap. Laat ons net vir hulle wys waar beoog ons nou om die stoof te doen. En dan wil ons ook vir hulle wys daar op die bakkie staan meubels wat ons nou gekry het wat geskenk is. Wat ons graag in hierdie huis wil inbring so gou as moontlik en laat ons dit kan doen, maar daar waar Hans nou staan, wil ons baie graag dan nou 'n stoepie bou met 'n afdakkie daar.